Goeiemôre broeders en susters en kinders. Wat een voorreg om ook so by mekaar te kan wees. Vooraf net enkele afkondigings. Ons allemaal weet die reëlings rondom die erediensten. En dit is so, ons het in die afgelopen week het ek 'n oproep ontvang van een politieman wat mij gevraagd, ek moet asseblief afkondig dat ons maskers gedurende die diensten moet ophou. Voor twee redes. In die eerste plek, as ons dit nie op het nie, dan moet hulle teenoor ons optree. En in die tweede plek, dis nie julle wat gaan tronk toe gaan vir die aand nie, is ek. Want ek is die dominee. So die ou wat voorstaan is die een wat die grootste moeilikheid gaan kry. So dis net 'n versoek, ook, dit is een van ons eie lidmate wat ook 'n stasiebevelvoerder is, en sy advies aan ons was dat ons maar net vir almal vra om gedurende die diens ook ons maskers op te hou en as ons buite toe beweeg. Dit dan wat ons afkondigings betref vanoggend ook voor die diens. Die ander afkondigings gaan ons na die erediens hanteer. Ons gaan vanoggend saam sing uit twee psalms, Psalm 67 vers 1, 2 en 3. Ons kan so bly sit vir die sing daarvan en dan daarna Psalm 107 vers 1, 4 en 10. Juist ook Psalm 67 en 107 waarin ons God kan loof ook vir die wonderlike genade wat ons ontvang ook om in hierdie tyd ook hierdie oorvloed van reën en water te beleef en te sien hoe die natuur blom en die natuur groei. Ek het gisteraand 'n boodskap gekry van die vrouens wat dit gedoen het, sal onthou die bokse wat julle gestuur het na die Bosmanland toe en na die Karoo toe verlede jaar al. Een van daardie tannies het gisteraand laat weet, hulle het al 30 mm reën gehad. En dis hulle eerste reën in 7 jaar op hulle plaas. So hulle is so opgewond, is so dankbaar dat hulle vir die hele wêreld vertel hulle 30 mm gehad. Ons hier in die Laagveld en in die Hoëveld, ons beleef eintlik net oorvloed. So kom ons loof die Here vir die genade wat ons ontvang ook in die natuur en in die skepping daar buite. Ons sing Psalm 67 vers 1 tot 3 en dan Psalm 107 1 4 en 10 terwyl ons so bly sit. Thank you.
Kom ons, buig ons hoofde en dan raak ons stil in die teenwoordigheid van ons hemelse Vader. By die Here is die fontein van die lewe en in sy lig sien ons die lig. Amen. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader in ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en ons loof die Here deur saam te sing Psalm 111 vers 1, 2 en 3, waarna ons bly staan om ons geloof saam te bely. Ons belei ons geloof vanoggend saam met die kerk van al die eeuwe en ons doen dit in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister vanoggend na die wet van die Here uit Exodus 20 vers 1 tot 17, soos dit ook vir ons in die Heidelbergse Katekismus Sondag 34 opgeteken is, waar die vraag gevra word: hoe lei die wet van die Here? Dan is die antwoord daarop: God het al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Die eerste gebod, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie.
Die tweede gebod, jy mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelijkenis maak van wat boven die hemel is, of van wat onder die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Die derde gebod, jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Die vierde gebod, gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dochter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Die 5de gebod, eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Die 6de gebod, jy mag nie doodslaan nie. Die 7de gebod, jy mag nie egbreek nie. Die 8de gebod, jy mag nie steel nie. Die 9de gebod, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Die 10de gebod, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaag, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Tot sover dan die wet van die Here. Hoe word hierdie gebooie ingedeel? In die 2 tafels waarin God het ook vir Moses gegee het, waarvan die 1ste en 4 gebooie ons leer oor hoe ons ons teenoor God moet gedra, en die 2de en 6 gebooie oor wat ons aan ons naaste verskuldig is. En dan vanoggend wil ek die vraag vir u vra, as ons sê en ons hoor dat die 1ste gebod, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie, wat is dit wat God daarin vir ons gebied om te doen? Wat is dit wat God van ons vra? En dan sien een mens dat dit beteken in werkelijkheid 3 goed. En die 1ste ding is, ek moet ter wille van my siele heil en saligheid alle afgoderij, towerij, waarseerij, bijgeloof, aanroeping van heiliges of ander skepsele vir my en daarvan wegvlug. Dan die 2de ding is, ek moet die enige ware God reg leer ken, hom alleen vertrou, my slegs aan hom met alle nederigheid en geduld onderwerp en van hom alleen alle goeie dinge verwag. En dan in die 3de plek, ek moet hom met my hele hart lief hê, vrees en eer. Sodoende sien ek eerder van alle skepsele af, of om die minste teen wys sy wil te handel. En dan 'n vraag, wat is afgoderij? Dan is dit belangrik om te weet, dit is om in die plek van die enige ware God, wat hom in sy woord geopenbaar het, of naas om iets anders uit te dink, of te hê, waarop jy jou vertroue stel. En dis baie groot woorde, hier die laaste woorde, om iets anders te hê waarop jy vertrou, as op die enige ware God wat homself in sy woord aan ons geopenbaar het. En een mens weet hoe maklik twyfel jy, hoe maklik stel jy jou vertroue in wêreldse goed, in ander mense, of in jouself. Maar juist dit vanoggend dan, gaan ons vanoggend ook bely met die sing van Psalm 73 vers 9 en 10, waarin ons sê, hoe voel ek nou my sondesmart, toe ek verbitterd in my hart en my eie waarheid ingewikkel, diep in my niere was geprikkel. Daardie besef binne in 'n mens, dat ek 'n sondaar mens is, en daardie worsteling om God alleen die eer te gee, wat ons daarin ook bely. Ons sing vers 9 en 10, terwyl ons so bly sit. Thank you.
Kom ons, sluit ons oë en dan bid ons saam. O driemaal Heilige God, Almachtige Vader, ons dankie dat ons vanochtend ook as u kinders hier by mekaar gebring word, deur u woord en deur u gees. Dankie dat ons mag weet dat het u self is wat ons hierheen ook gelei het. En juist daarom wil ons vanochtend ook in totale afhankelijkheid ons self voor u kom verootmoedig en erken dat ons sondaar mense is wat lewe deur u genade. En daarom dank ons u vanochtend in besonder vir die genade wat ons ontvang het in en deur ons Here Jesus Christus. Dat ons vanochtend die voorreg het om weer naar die evangelie van ons verlossing te kan kom luister en elkeen ook in ons geloof daardeur versterk te kan word. Want so het ons dit nou ook gesing, ons leef nog in die tyd van aardse stryd, ons leef nog in die tyd van sonde en waarin die duivel rondloop soos 'n brullende leeuw op soek na gelowiges om te verslind. Maar ons dankie vir die genade wat ons het om te kan weet, daar is in werklikheid niks wat ons van u liefde kan skei nie. Daar die liefde wat ewig vas in Christus Jesus ons Here bly. En waar al die ander dinge in die wêreld gaan vergaan, weet ons die liefde vergaan nooit nie. Die liefde bly ewig. En besonder dan ook die liefde wat u aan ons bewys het, toe u ons die kinders gemaak het. Daarom bid ons vandag nie net vir onsself nie, maar ook vir die kinders oor die wêreld heen versprei die kerk, en ons gebed is dat die koninkryk daarin ook sigbaar sal word. Ja, dat die daarin gedien en geëer sal word, erken sal word, belei sal word, as die een enige ware God, wat leef en wat regeer tot in ewigheid. Uit wie se genade hand, uit wie se vaderhand ons elke dag kan leef. Daarom dra ons ook aan u troue vader sorg op, elkeen van ons broers en susters wat siek is, elkeen wat hartseer is, elkeen wat bekommerd is oor hulle finansies, oor hulle lewensmiddele. Wys ons dat ons selfs in tye van swaar kry en tye van nood op u moet bly vertrou. En daarom vra ons ook, dat u deur die Heilige Gees, daardie geloofskrag in ons lewens sal werk. Ons vra ook, dat u met ons land sal wees, ons bid in besonder ook, vir die regering wat u hier ook gestel het. Ons gebed is, dat u daar ook wysheid sal bring, wat nodig is, maar ook, dat u daar verlossing sal bring van die bose, van dit wat verkeerd is. Ons vra dit, want ons weet, ons is in alles van u afhanklik. U en ons Here Jesus Christus, wat die koning oor die konings van hierdie aarde is. En daarom wil ons vanochtend ook u loof en prys, u naam groot maak en sê dat aan u en ons Here Jesus Christus en die Heilige Gees, die een enige God wat leef en regeer tot in ewigheid, kom al die lof, al die eer, al die aanbidding,
van ons harte toe, tot in ewigheid. Amen. Ek gaan vanoggend vir ons een gedeelte uit die woord van die Here lees, uit Efesiërs, en dit is hoofstuk 3, vanaf vers 1. Vanoggend se kernverse, waarop ons gaan fokus in die preek in besonder, is in vers 10 en vers 11. Vers 10 staan daar, maar nou het God die rijke verscheidenheid van sy wijsheid deur die kerk bekend laat word aan elke mag en gesag in die hemelruim, soos hy hom van ewigheid af al voorgeneem het om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoering te bring. Vanoggend dan daar die twee verse waarop ons gaan fokus. Kom ons luister saam vanaf vers 1. Paulus skryf, daarom bid ek vir julle wat nie Jode is nie. Ek Paulus, een gevangene deur my diens aan Christus Jesus. Julle het toch seker gehoor van die opdrag wat God in sy genade aan my gegee het in julle belang. Hy het sy geheimenis deur openbaring aan my bekend gemaak, soos ek dit hierbo kortliks beskryf het. En as julle dit lees, sal julle 'n begrip kry van my insig in die geheimenis van Christus. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak, soos God het nou deur die Gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, deur die verkondiging van die evangelie en in julle verbondenheid met Christus Jesus, word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus, en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Van hierdie evangelie het ek 'n dienaar geword, 'n voorreg wat God in sy genade aan my gegee het deur sy krag in my te laat werk. Hoewel ek die geringste van al die gelowiges is, het hy aan my hierdie voorreg gegee om aan die heidenasies die evangelie van die onpeilbare rykdom van Christus te verkondig. Ek moet aan almal bekend maak hoe God, die skepper van alle dinge, nou sy verborge plan uitvoer, nadat hy dit deur al die eeue geheim laat bly het. Maar nou het God die rijke verscheidenheid van sy wysheid deur die kerk bekend laat word aan elke mag en gesag in die hemelruim, soos hy hom van ewigheid af voorgeneem het om dit deur Jesus Christus ons Here tot uitvoering te bring. In ons verbondenheid met hom en deur ons geloof in hom kan ons met vrymoedigheid en vertroue na God gaan. Daarom bid ek dat julle nie moedeloos word omdat ek om julle ontwil lei nie. Julle moet dit eerder as 'n eer beskou. Tot sover dan ons teksgedeelte vir vanoggend. Ons gaan nou saam sing uit Psalm 45 uit. Juist ook oor dit hier gaan oor die kerk in ons kernvers waar hy sê dat God die rijke verskeidenheid van sy wysheid deur die kerk bekend laat word het. En juist daarvan sing ons ook in Psalm 45, daar vers 12 en 13 en 14 vanoggend, waar ons sing oor die koningsdogter is nou gans verheerlik in haar skoonheidsglans, en oor haar kleed 'n weerskyn sweef, dis met goudraad ryk deurweef. Veel klere gekleed, daarin word sy die skone na haar vorst toegelei, 'n stoet van maagde agteraan, wat met haar na die koning toe gaan. Daardie gedeelte wat ons vanoggend dan ook saam sing oor die koningsdogter, en onthou wanneer jy van die koningsdogter hier sing, die dogter wat die bruidsroep gehoor het, dan sing jy van die kerk van ons Here Jesus Christus, en wanneer hy na die koning toe gaan, die bruidegom toe gaan, is dit ons Here Jesus Christus self. So ons sing eintlik in hierdie verse oor die kerk en hoe die kerk vir Jesus Christus ook lyk. En ons gaan vanoggend juist ook in die prediking kyk, hoekom lyk die kerk vandag so mooi soos hierdie bruid vir ons Here Jesus Christus. Kom ons sing saam, ons kan staan vers 12, 13 en 14 van Psalm 45.
elke mag en gezag in die hemelruim sien jou. Daarom die vraag volgend waarmee ons begin is, wat sien die engele as hulle na ons kyk? Wat sien die engele as hulle vanochtend na jou en my kyk? Mens kan dit dalk uitbrei ook en vraag, wat sien ander mense as hulle na ons kyk? Baie belangrike vraag hierdie vraag, broers en sisters, want dit gaan oor die wese en die aard van die kerk, hoe die kerk lyk, hoe jy en ek lyk, vir die engele, vir die wereld. Want so glo ons, en daarom is ons vanoggend ook hier, ons is deel van die kerk van ons Here Jesus Christus. En die apostel Paulus gebruik baie mooi beelde om vir ons daar die deelwees te beskryf, die intimiteit, die hechtheid daarvan te beskryf. Ons allemaal ken die beeld van Efesiërs, Korintiërs, die beeld van, julle is die liggaam van Christus, hy verwys ook hier daarna. Julle is die liggaam van Christus, hy is die hoof en julle is die ledemate, julle is allemaal deel van die liggaam van Christus. Ander beeld wat hy ook gebruik is, julle is die gebouw, wat gebouw is met levende stene, wat een eenheid vorm en aan mekaar gesit is, en wat gebouw word op die fundament van die apostels en die profete, en wat rus op die hoeksteen Jesus Christus, waarin die hele gebouw van levende stene saamtrek. En dan belangrik ook, julle is die huisgesin van God, het derde beeld wat hy gebruik. Een huisgesin waarin ons broers en sisters van mekaar is, ja, maar in besonder ook van Godse enige gebore Seun Jesus Christus, deur wie ons deel geword het van die huisgesin, aangeneem is as kinders van die huisgesin. So elke gelowige, al is daar vandag mense wat dink dit is nie so nie, is dit so en jy kan nie daarby verbykom as jy sê jy's 'n gelowige nie, is 'n werkende deel van die liggaam van ons Here Jesus Christus. Is 'n lewendige steen van die kerk van ons Here Jesus Christus. Is 'n gehoorsame kind van God. Miskien moet ons dit anders stel en sê, ons is veronderstel om dit te wees. Want ons kan nie anders as om in 'n noue verbintenis, in 'n verhouding met ander gelowiges en met God self te leef. En die plek waar jy dit uitleef is die kerk. Met alles wat ons doen in ons lewens, moet ons wys dat daar 'n intieme verhouding is, 'n intieme band is met mekaar, maar ook met God en ons Here Jesus Christus, ons koning en ons hoof. Hoekom? Want broers en susters, as die kerk van ons Here Jesus Christus, is ons in hierdie donker wêreld die sigbare vergestalting van die evangelie van ons Here Jesus Christus. Ons is die produk van dit wat Jesus gedoen het. Ons is die produk van dit wat God in sy enige gebore seun op hierdie aarde tot stand gebring het. Daarom moet ons wat hierdie evangelie van verlossing ontvang het, ook hierdie evangelie van verlossing gaan leef. Want ons is die sigbare vergestalting van die ryke verskeidenheid van Godse wysheid in die kerk. Nou ek weet, almal dink, dis nou nie 'n dopperprentjie daai nie, baie kleure, nê? Maar ek dink ons moet vanoggend dit raak sien, die kleure. Die kleure is vanoggend baie belangrik vir vanoggend se prediking. Hoekom sê ek so? Want ons, hoor mooi, is die sigbare vergestalting in hierdie wêreld. Kom ons sê dit, in hierdie donker wêreld is ons die kleur. Is ons die sigbaar wording van Godse wysheid. Nou,
waar kom ons daaraan? Wat precies bedoel Paulus met die woorden als hij sê rijke verscheidenheid? Belangrijk om hierdie woorden vast te maken in ons tekstvers. Het gaat over die aard en over die wezen van die kerk en wat elkeen van ons in ons levens ook moet wees. Oude Afrikaanse vertaling praat niet van die rijke verscheidenheid, nie, hy praat van die menigvuldige wijsheid van God. Maar in al ons vertalings wat ons het, gaan daar so'n klein stukje verloren van die oorspronkelijk. Die Griekse woord is polypoikilos, een baie mooi woord. Maar die letterlijke verklaring van die woord is veelkleurig. Veelkleurig. So mens sal eindelijk kan sê, ons wat hier sit, is die veelkleurigheid van Godse genade, wat hy in die wereld sigbaar gemaakt het. Nou as ons denk aan veelkleurigheid, dan kan jy denk aan een prentjie soos dit wat daar op die boord is. Jy kan denk aan een bos blomme, wat baie kleure blomme in het. Jy kan denk aan een juwelenstuk met die mooiste verskillende edelstene in. Jy kan denk aan een prachtige stuk borduurwerk of een kleurvolle mat wat iemand geweef het. Jy kan denk aan een skilderij wat iemand gemaakt het. Jy kan denk aan een reënboog. Mens kan sê as te ware die kerk is Godse meesterstuk. Die kerk is Godse meesterstuk wat hy op hierdie aarde deur sy skepingskrag, want onthou hy is die skepper, tot stand gebring het. Elkeen van ons is deel van een wonderlijke saamvoeging van kleure om een heerlijke aanskoulike beeld te vorm wat skitter van kleervolheid, van meesterskap, van vakmanskap, van Godse wijsheid. Soos een kunstenaar een ding gaan vat en verskillende kleren gaan meng om op die oude einde vir iemand een beeld daar te stel, iets te wijs, so het God ook verskillende kleren saamgevoeg om een meesterstuk daar te stel, sy kerk. En jy en ek is deel van die kleervolheid daarvan. Daarom weer die vraag, maar wat sien die engele as hulle na ons kyk? Wat sien die wereld as hulle na ons kyk? Sien hulle vandag die rijke verscheidenheid, die menigvuldigheid, die veelkleurige reënboog van Godse wijsheid in ons levens raak? Daar die, Paulus noem het eindelijk maar een onverklaarbare geheimenis, daar die wijsheid van God, waarin God as te ware gekom het in een klomp onverzoenbare kleren met mekaar saamgevoeg het om een meesterstuk te vorm. Klomp onverzoenbare mense, liefdeloze mense saamgevoeg het as een gemeenskap van gelowiges wat lief is vir mekaar, lief is vir God. En hoor mooi, hierdie meesterstuk wat God in die kerk vandag tot stand gebring het, is nie iets wat skielik net begin het nie. Nee, dit is deel van sy raadsplan, sê Paulus. Dit was deel van sy raadsplan van ewigheid af om dit te doen. En hoe het hy dit gedoen? Hy het dit gedoen deur die versoenende werk van ons Here Jesus Christus, deur sy enige gebore seun te gee, sodat hy na die wêreld toe kon kom om sy kerk hier op aarde tot stand te bring. Hoe? Deur vir ons sondeskuld, vir ons sondeskuld aan die kruis op Golgotha te betaal. En ek hoop ons besef dit, broers en sisters, nie net het God ons as liefdelose sondaar mense met homself versoen nie, hy het ons ook in Christus met mekaar versoen. En ons wat met mekaar versoen is, het hy op hierdie aarde gestel as sy kerk, die sigbare vergestalting van sy koninkryk. En let mooi daarop, Paulus sê dit vir ons, van hierdie meesterstuk is die engele, die magte en die kragte in die hemelruim getuies. En eindelijk staan hulle verwonderd oor wat hulle aanskou as hulle na die kerk kyk. Want daarin sien hulle
Godse eeuwige raadsplan wat in vervulling gaan. Iemand het dit eindelijk mooi opgestom, as mens nou vanoggend kunstig wil wees. Hy het gesê, die hele geschiedenis is eindelijk maar een theater. Die kerk en elke lidmaat is een acteur daarvan. En God self is die auteur, die regisseur, die verhoogbestuurder. En stukkie vir stukkie ontvou die verhaal, ontvou die geschiedenis. En die skare engele staan so verwonder daaroor, dat hulle dag en nacht uitroep, heilig, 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 is die Heere God almachtig. Want hulle sien hoe die drama van my en jou verlossing in vervulling gaan, en hulle sien met gespanne afwachting uit, om die einde daarvan te sien, wanneer ons Heere Jesus Christus weerkom. Apostel Petrus skryf in een van sy briewe, hy sê oor die engele, hulle is begeerig om meer oor hierdie dinge te leer. Hulle is begeerig om meer insig in hierdie dinge te kry. Want ons verlossing is so groot geheimenis, dit is so groot wonderwerk, dat die engele in die hemel nie eers die volle heerlikheid daarvan kan verstaan of begryp nie, kan omvat nie. Wat nog te sê van ons aardse mense? Hoe groot wonder is dit, kom ons verduidelik dit, maar so, dit wat menselijk onmoontlik is, dit het gebeur. Dit wat vir mense op hierdie aarde lyk asof dit nie, daar nie een kans is dat dit kan gebeur nie, dit het een werklikheid geword. En vir jou en my, wat deel is van die kerk, het God daar die werklikheid geopenbaar. En waarvan praat ek hier die eenheid wat daar tussen gelowiges is. Die eenheid wat daar tussen ons is. Paulus' tyd, die eenheid waarvan hy hier praat tussen Jood en Heiden. Tussen mense wat so dag en nacht verskil wat betref wat hulle eet, wat hulle drink, wat hulle praat, wat hulle kultuur is, wat hulle sing. Alles in hulle lewe het verskil. Maar sê Paulus vir hulle in hoofstuk 2 vers 14, Christus is ons vrede, hy het die twee, Jode en Jode en nie Jode, een gemaakt, deur sy lichaam te gee, het hy die vijandskap afgebreek wat daar vroeger was, het hy die muur van scheiding wat daar was weggeneem, en hy die twee met God versoen en in een lichaam verenig. En die lichaam, broers en sisters, is die kerk, waarin God dit wat onmoontlik gelyk het. Nou weet ek, as ons na mekaar ook kyk, en na baie keer na mense kyk, en dan wonder ons, hoe is dit moontlik dat ons een eenheid met hulle kan vorm? Dat is net een manier, en dit is om te buig onder die hoofskap van ons Heere Jesus Christus. Te besef, ons is allemaal deel van die volk van God. Ons is allemaal lede van die lichaam van Christus. Ons is deelgenote in dit wat God vir ons beloof het. Nie een van die beloftes van God is net myne nie. Het is ons allemaalse. En die kerk, broers en sisters, is hier die eenheid. En kom ons herkende die menselike, onmoontlike eenheid as het van myself afhang. Waardeur God vandag sy kleerlike wysheid geopenbaar het. En ja, al kan ek en jy nie vanoggend die engele sien nie, besef hulle kyk met verwondering na hoe God se verlossingswerk lyk. Hulle kyk met verwondering hoe dit gestalte gekry het vanoggend in 'n eredienst in die gereformeerde kerk Nelspruit. Waar Godse gelowiges saamgekom het, ten spyte van al hulle verskille, waar ons met mekaar versoen is, om 'n eenheid te vorm, waarin ons allemaal, broers en sisters, in diens staan, hoor mooi in die diens staan van Godse wysheid en heerlikheid, om Godse wysheid en heerlikheid na mekaar en na die wêreld toe uit te dra, en selfs na die engele toe. En ek dink baie mense vergeet dit deesdae, hoor baie keer die hoogste doel van die kerk is om dit te doen of dat te doen. Maar daar is net een doel, en dit is om die eer en die heerlikheid van God in
verbondenheid met Jezus Christus in die wereld uit te straal. Hoekom? Want als kerk van Christus is ons die sigbaar wording van die evangelie van Jezus Christus in hierdie donker wereld. En dis die groot les wat Paulus vir elkeen van ons vanoggend aan die oor wou knoop. Ons moet nie te min dink. Ons moet nie te min dink daarvan om kerk te wees, om gemeente te wees nie. Want vir God staan ek en jy sentraal in sy verlossingsplan. Die goeie nuus van die onpeilbare rykdom van Christus, daar die goeie nuus van sy dood en opstanding wat ons gered het, het ook een nieuwe mensheid naar voren gebring. Die nieuwe mensheid het een naam, die naam is die kerk. En ons moet onthou, ons is nie net verlos van ons sondes nie. Ons is ook aangeneem as kinders van God. Ons is nie net met God versoen nie, ons is ook met mekaar versoen. En as kerk van die Here moet ons onthou wat het beteken om die liggaam van Christus te wees, om een levende steen in die gebouw van Christus te wees, om broers en sisters van mekaar te wees in die huisgesin van God. Ja, broers en sisters, as ons dit voor oë hou, dan gaan ons in ons diens teenoor mekaar, ons optrede teenoor mekaar, vanoggend ook weet wat die engele sien, hulle staan verwonderd, oor dit wat hulle sien. Maar die beste van alles is, dat gaan ons self ook in verwondering staan, vir die voorreg wat ons het, om deel te mag wees, van Godse kerk op hierdie aarde. En daarom is ons kan afsluit vanoggend met die vraag, wat sien die engele, as hulle vanoggend na jou, en na my, kyk. Amen. Kom ons sit so en dan dank ons saam. O Vader in die hemel, almagtige God, ons dankie dat u ook die veelkleurigheid, die rijke verscheidenheid van u wijsheid aan ons geopenbaar het en dat ons deel daarvan mag wees. Deel mag wees van u kerk op hierdie aarde. Daarom is ons gebed dat die elkeen van ons ook so sal lei dat ons in liefde teenoor mekaar sal leef ten spuite van ons andersheid, ten spuite van die feit dat ons elkeen ook anders is en anders dink en anders lyk. Help ons om ons eenheid te vind in ons Here Jesus Christus en te begin dink soos hy dink, te lyk soos hy gelyk het en te doen soos hy ook gedoen het. Toe hy na hierdie aarde toe gekom het om vir ons sondeskuld te kom sterf. Ons wil vanoggend dan vir u dankie sê, vir die voorreg wat ons het om hier te kan wees, om in 'n eredienst bijeen te kan wees, want ons weet daar is baie mense in ons eie gemeente en in die wereld, wat vanoggend nie in hierdie voorreg kan deel nie. Daarom wil ons aan u en ons Here Jesus Christus en die Heilige Gees al die eer gee. Amen. Kom ons loof die Here en ons sing nog 'n psalm wat vir ons vertel van hoe lyk die kerk? Hoe lyk die kerk vir die engele? Hoe lyk jy en ek vanoggend vir die engele? En dis psalm 48 se 5de vers waarin ons sing laat Sionsberg weer klink van vreug, laat Judas dogters hul verheug omdat Gods oordeel hul verbly het, die oordeel wat sy volk bevry het. En dan sing ons van die stad en die stad is ook die kerk. Aan sou skou die stad met skanse, paleise toringstranse, hoe dat al pryk met nuwe pracht, en meld het aan die jong geslag. Die God is onze God en hy sal tot die dood toe ons gelei. Kom ons loof die Here, Psalm 48 vers 5, waarna ons ons sitplekke weer inneem. Thank you.
Ons liefdegawes vir die diens van barmhartigheid word steeds by die deure opgeneem en dan ook elektronies. Ons gaan vanoggend saam sing ook Psalm 8, juist daar waar ons ook onszelf ons verwondering kan uitspreek oor die genade wat God aan jou en my bewys om ook deel van sy volk op hierdie aarde te wees. En ons doen dit met Psalm 8, daar vanaf vers 3 tot 6. Wanneer een mens naar die skepping kyk en dan vra die vraag, wat is die mens dan dat u aan hom gedenk het? Die mens, een kind wat u so ryk beskenk het, met eer en heerlijkheid is hy gekroon, skaars minder as die engele om u troon. Dit dan volgens die verwondering om deel te kan wees van die kerk van ons Here Jesus Christus, om deel te kan wees van die mense aan wie hy ook die mag gegee het om te heers oor die skepping. Kom ons staan en ons sing vers 3, 4, 5 en 6 saam. Ontvang dan die seën van die Here en gaan daarmee ook hierdie week in vrede tegemoet. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle wees en bly. Amen. Baie dankie broeders en susters, net enkele afkondigings vanoggend weer. Daar is vanavond weer hoërskoolkatekisasie en 'n katekismusprediking vanavond om 17:30 hier in die kerkgebou. En dan broers en susters, die laerskoolkinders, hulle gaan steeds katekisasie
onder leiding van hulle ouers by die huis kry. En dan sal jy sien, onder die verjaarsdag, het ons die voorreg om vanoggend dan vir Isabella Knoetse geluk te kan sê. Ek weet ouma is hier, so sy sal vir haar soentjie en 'n drukkie gee van ons kant af. So vir hulle wat van vir haar wat vandag verjaar en dan ook vir die ander wat die week verjaar, wil ons sê ons bid hulle die troos van ons Here Jesus Christus toe. Dan die Bybel 2020 vertalings. Jy sal sien dit is ook die gewone swart Bybels wat so met die swart omslag is. Hulle is beskikbaar by die kerkkantoor en dis ook hierdie grootte so terloops dat mens weet hoe groot dit is teen R135. Jy kan dit by die kerkkantoor bestel en ook afhaal. Dit dan wat die Bybels ook betref, die veterane Christene vra ons dat ons ons name asseblief in die week ook deurgee vir Anne Marie in die kommissie wat daar dan ook die bekendstelling van moet doen. En dan broers en susters, is daar heelwat beriggies wat so elektronies ook in die vergeet my nie versprei word. Een daarvan is dan ook die Bybel raaisel vir die kinders. Ons vra die maas by die huis gaan druk dit vir die kinders. Daar is ook vanoggend gedruktes beskikbaar daar agter by die deur as jy nie self dit kan druk nie. Daar is so 20 wat ons daar gesit het vir Februarie maand en dan wil ons vir Annabel van 'n Merwe geluk sê. Hier is haar sjokolade wat sy kry want sy was eerste reg in gewees, maar sy sal hom dan later weer hier by ons kry. Maar ons is dankbaar dat sy dit ook so vinnig gereageer het daarop. En dan broers en susters, as ons uitbeweeg by die kerkgebou, is ons klaar ons liefdegawes gegee het met koekies op. En dit kom van ons susters af en dis vir elkeen wat vanoggend hier is, wil hulle elkeen net sê dankie ook en sê gaan drink tee by die huis. Al kan ons dit nie hier doen nie, kan ons nog steeds tee drink. So julle is baie welkom as julle uitbeweeg om elkeen een van daardie kolwyntjies is 'n mooi naam en 'n kapkyk is een wat ons ken daar by die deure te neem. U is baie welkom. Baie dankie.